Dr. Andries het een dag gepreek, toe sê jy iets van watch my, of iets soos dit, moenie worry nie, watch net. Ek nou terwyl ons sing, toe kom het weer my op, moenie worry nie, watch net. Moenie worry nie, watch net. En terwyl ek daaraan dink, toe dink ek aan 'n grappie. 'n Weskus grappie. Van die twee Weskus ouens wat sit in die bakkie en hulle ry, en die een is, en hy is op pad om 'n massiewe ongeluk te maak, en hy sê vir sy vriend langs hom, hou vas my dop, watch my move. Moenie drink en ry nie, sê wat ek sê nie. Maar hulle mindset was reg. Hy het nie 'n ongeluk gesien nie, hy het 'n move gesien. En ek hou daarvan. Dis 'n koninkryk mindset. Hou vas met waar ek besig is en check hierdie move. Dronk in die gees. As jy dronk in die gees is, dan het jy 'n klomp moves. Dan is jy unstoppable. Amen. Moenie worry nie, watch net. En moenie drink en bestuur nie. Dit was net 'n joke. Vat die goeie daar uit. Beproef alles, maar behou die goeie. Jy is nie in 'n ongeluk nie, jy is in die volgende move van jou lewe. Amen. En vanoggend se boodskap gaan oor, is jy 'n witness of is jy 'n victim? Ek het van laas Sondag af met die opstandingsboodskap, ek vertrou regtig vir die Here vir 'n volgende vlak van openbaring in die opstanding van Jesus Christus. Want alles wat gepreek was in Handelinge, het hulle getuig van die opstanding van Christus. Verstaan? Maar die woordjie vanoggend, 'n witness, bly in my kop vas. En dit is unbelievable hoe baie keer daai woord voorkom in die woord van die Here. Is 'n getuienis, is 'n witness. Is jy 'n witness? Is jy 'n getuiene? Is jy, want hulle het so gepreek en so passievol geoperate as witnesses van Jesus Christus wat gesterf het en hoe hulle hom geken het en hoe hy opgestaan het uit die dood het. Hulle was so oortuig daarvan. Iemand wat passievol is, sê maar oor kuns. As jy praat en jy hoor iemand anders te praat oor kuns of whatever, hier's baie mense wat kunstig is. Jy raak passievol, jy praat soos iemand wat weet waarvan hy praat. Verstaan? Dit is jou move daai. Jy kan dit met oortuiging aanpak en mense kan hoor, goed, hierdie persoon weet waarvan hulle praat. En daai het die mense gestuur, dit het die mense geroer. En God het met krag, die Gees het met krag gewerk toe hulle getuig het, omdat hulle oortuiging so goed was. Hulle was konstant in witness mode. En nie soos ons vandag wil vir my voorkom, die kerk is meer in 'n victim mode. Verstaan? En nie in 'n oortuigende witness mode nie. Verstaan? Soos iemand wat net vorentoe loop en nie gestop kan word nie. En jy's meer as 'n oorwinnaar. Ten spyte van jou omstandighede, is dit nie wat jy glo nie. Jy lewe nie deur wat jy kan sien nie, maar jy lewe deur wat jy glo. Want hier is iets binne in jou wat baie groter as jy is en hy getuig. Hy getuig die hele tyd. Maar hoor jy hoe hy getuig? Is jy ingetune op die impulses of the Holy Spirit? Soos 'n hartklop, is impulses. En die Heilige Gees is konstant besig saam met jou ritme van jou hart om impulses te gee wat reguit uit die troonkamer van God uitkom. Wat kan maak dat jy 'n witness kan wees op hierdie aarde. En daar waar 'n getuienis te voorskyn kom, daar waar die disippels beweeg het in die vroeë kerk, daar was krag, tekens en wonders. Die Here het sy hand uitgesteek deur hulle hande as gevolg van die getuienis wat hulle gegee het. Kom ons lees Handelinge 1 in vers 8 in die 83 vertaling. Handelinge 1 vers 8. Hy sê, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees. Julle sal my getuies wees. Dit is 'n taamlik belangrike stukkie, Jesus se woorde wat hy hierso vir hulle sê. Nie, jy sal 'n judge wees nie. So, ons is meer in 'n judgmental mode deesdae in die kerk as 'n getuie mode. Wat het jy gesê? Wat preek hy ou?
Hy is konstant in 'n judge, in die courtroom, in 'n hofkamer, word die witness gecross-examine. Ek dink gisteraand aan daai woordjie cross-examine. Kruis, ondervra. So vir dit waarvoor jy staan, gaan jy altyd in 'n kruis ondervraging betrokke wees deur die wêreld. Want jy glo in die kruis, jy glo in Jesus Christus. Soos hy woord kom van 'n cross-examine wat op jou gaan val. En dan moet jy sterk staan. Dan kan jy nie 'n judge wees nie. Want glo my, in daai hofkamer is jy nie die judge nie, jy is die witness. Ons is te veel judges en te min witnesses. Jy is 'n witness van dit wat gebeur het. En dalk sal jy dalk net witness hoe hy in jou lewe werk en operate. En dan kan jy weer witness. En dan besef jy dit weer. En dan kom jy, so raak jou getuienis net groter en sterker en die krag van die Here vloei net al hoe meer passievoller deur jou, want jy's konstant in witness mode. Ek sê nie almal gaan preek nie, maar waarvan die hart van vol is, loop die mond van oor. Waarvan is jy 'n witness? Want as ek by 'n braaivleisvuur staan, dan hoor ek meer witnesse, Christene wat witness van die wêreld en die dinge van die wêreld en hoe dit gaan in die wêreld. Ek sê maar, witness vir my van die kingdom of heaven, wat wil manifest in jou lewe, maar nou is jou hart vol van die wêreld en dis al wat oor uit jou uitkom en dit wat jy glo, dit bepaal jou lewe en dan raak dit jou lewe, dan is jy 'n witness, 'n woordvoerder vir Satan in plaas van die liggaam van Christus Jesus vir die koninkryk. En dan maar, wat manifesteer dan in jou lewe? Nie die koninkryk nie. Maar ek kom elke Sondag kerk toe, pastoor, ek doen al die goed, ja, maar vir wat is jy 'n witness as jy hier uitstap? Want die kerk is nie net om jou te soothe, 'n pleistertjie op te plak, tap on the back, en dan gaan jy nie. Daai is 'n victim hou van 'n tap on the back. Okay, dis lekker, vir 'n minuut of 2, want as jy hier uitstap, woep, terug in victim. En 'n victim kan nie heers nie. Victim is verslaaf van daai mentality. Ek soek 'n tap on the back. Dis soos iemand wat verslaaf is aan social media. Dis daai brein wat dopamine afskei. Jy kan nie ophou in die volgende videoetjie. So is al baie goed. Online shopping, online gambling, wat konstant die mense consume. Verstaan, is victim mentality, engaging with the world. Jy kan nie uit dit uitkom nie. Dis 'n cycle wat gebreek moet word. Want as jy hier uitstap, moet jy 'n witness hier uitstap. Sodat die krag, die Heilige Gees waarmee jy belaai is, actually kan werk. Want Jesus sê in Johannes 16, ek sal die voorspraak stuur. So hy sê, ek gaan weg, dis beter vir julle dat ek weggaan. Maar wag, ek stuur nog iemand soos ek wat gaan praat, en hy gaan julle vul, en hy sal my verheerlik. Hy sal net sê wat hy hoor by my, hy sal nie uit sy eie uitpraat nie. So obviously is daar 'n Heilige Gees in jou, wat konstant honger is om te getuig, sodat sy krag op display kan kom, deur my en jou, sodat jy actually nog steeds in die donker wêreld, maar in die koninkryk kan lewe. Want dieselfde goed, ons het Vrydag daaroor gepraat by die manneoggend. Toe het iemand gesê van sy broer wat 'n swart skapie is en goed, en altyd daai victim mentality het, en ek sê, maar hulle is aspres victim mentality, want daai swart skapie, ek gaan hier dieselfde as waar hy gaan. Ek is ook in die wêreld, ek het ook emosies, ek het ook gevoelings, ek kry ook seer, ek gaan deur dieselfde goed waardeur hy gaan, maar ek het nie 'n victim mentality nie, ek is 'n koning en 'n priester, en ek woon in 'n koninkryk wat God gegee het vir my, maar hulle kan nie besef dat, maar hoekom is dit soms donker in die wêreld? Jy sê, want daai vind plaas in die wêreld, my probleem is presies dieselfde, maar myne vind plaas in die koninkryk. Myne het 'n ander einde as daai ene sin. Daai ene is 'n cycle wat aanhou en oor die volgende geslag gaan, want hulle breek dit nie. Myne is 'n cycle van, dit stop by my, ek is 'n nuwe skepsel in Christus Jesus. My einde lyk anders as daai van wat in die wêreld is. Maar moenie sê ek gaan nie hardeer nie. Moenie victim speel en sê, ek is maar in die swart skaap van die familie, almal is teen my en al daai goed is nie. Nee.
Kom uit jou victim mentality uit en raak 'n witness vir die kingdom of heaven. En kyk, hoe gaan jy 'n ander uitwerking hê? Mense in die koninkryk kry nog steeds kanker, mense in die wêreld kry nog steeds kanker. Maar die mense in die koninkryk se einde lyk altyd anderste as daai wat in die wêreld is. Die gemoed hierso is lewe en lig. Dit lyk anderste as daai donker plaatjies. O, pas op vir die volgende chemo, jy gaan al jare verloor. Al die negativiteit op die mense en dit maak hulle nog sieker. Hier in die koninkryk is ons bid dat hy chemo nie 'n effek sal hê op jou liggaam nie. Jy sal nie siek opstaan nie. Jou proses lyk anderste. Jou proses lyk oorwinnaaragtig. As dit 'n woord is ooit. Jy weet, die Here sê jy is sout van die aarde. Jy is sout van die aarde, jy is sout. Maar jy sien, baie keer wil ons die wêreld kom. Hoe sal ek dit nou stel? Jy's nie suiker nie. Verstaan, suiker en sout lyk presies dieselfde. Soos ek lewe ook in die wêreld. Jy kan nie die koninkryk sien nie, maar ek het beleef dit. Verstaan? Die sout en die suiker is presies dieselfde, maar die suiker het 'n ander effek. Suiker maak die liggaam siek. Suiker bring dooie kolle en bring, hoe sal ek sê, hy vergiftig jou na 'n tyd. Dit is 'n ongesonde ding, dit is nie goed vir jou nie. Dis hoekom Jesus sê, jy is sout van die aarde. So, sout is 'n preserveermiddel, hy doen goed in die liggaam, hy is gesond vir jou, hy bou op, hy breek nie af nie. Maar albei lyk presies dieselfde. En baie keer kan Christene kom en as hulle sê, ek hou meer van die sout. Dit lyk nog dieselfde as die suiker. Ek hou meer van die suiker. Dit lyk dieselfde as die sout, maar dit proe met baie beter. Verstaan? Maar as jy dit inneem en jy neem 'n oormate van dit in, selfs 'n mate, dan dit maak jou siek en dit maak jou ongemaklik en dik en alles, man. Dit is nie goed vir jou nie. Maar Christene vandag doen nog dieselfde. Hulle kyk na wat Jesus sê is die koninkryk en dan besluit hulle soos, om swak te wees, dan is ek eintlik sterk. Hoe werk dit? Nee, ek gaan nie daai kans vat nie. Ek gaan kerk toe kom, maar ek gaan die koninkryk van 'n afstand kyk, want in my swakheid is ek sterk, maar ek wil nie deur 'n proses gaan van swak wees nie. Jesus Christus sê, die wie die grootste wil wees, moet die minste wees. Ek dink nie ek hou eintlik daarvan nou nie. Ek sal kerk toe gaan, sal glo, ek sal my one-way ticket to heaven vat, maar ek gaan nie die koninkryk ingaan actually op aarde en daai beginsels aanneem vir my en dit myne maak nie. Ek wil nie swak voel om uit te vind ek is sterk eintlik nie. Ek wil nie deur daai proses gaan nie. Ek hou van die suiker. Die sout is goed. Die sout het 'n effek. Hy is vir baie gebruike. En dis wat ek is. Maar ek gaan eerder gaan vir die suiker. Dit lyk dieselfde. Maar het nie dieselfde effek nie. Kom maar, ek praat met iemand vanoggend, doen 'n bietjie selfondersoek. Waar is jy in jou lewe? Hou jy die kingdom net dop of gaan jy in die kingdom in? Hou jy van die suiker? Proe lekker. Lyk dieselfde. Christen badge, ID, alles lyk goed. Ek het so klein liggie wat ek skyn, maar die effek is nie so powerful soos wat ek gedink het nie. En die effek moet great wees. Die witness, hy sê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuie wees in Jerusalem en Samaria, tot die uithoeke van die wêreld. Hy sê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Julle sal krag ontvang wanneer die Gees oor julle kom, maar dan moet jy in 'n witness mode intree, sodat daai krag op display kan kom, sodat jy dit actually kan beleef in jou wese, want anders bly dit net 'n mooi Bybelversie, 'n mooi idee. Maar ek glo dit, pastoor, ek glo al hierdie goed, is, ja, nee, jy doen nie. Jy getuig van iets anders, waarvan die hart van voor is op die mond van oor. Jy kan nie vir my wegsteek nie. Ek hoor jy praat daar, ek hoor hoe jy daar kla, ek hoor hoe, ek sê nee, waar is jou hoop? Here Jesus het opgestaan, hy leef, hy gaan nooit dood, hy is forever. Hy het sy kerk gevestig, ek en jy is gebou op die rots, dit kan nie vernietig word nie, waar is jou hoop? Moenie so praat nie. Jy witness vir iets anders te behalwe vir die God waarin ons glo, wat jy claim jy glo in. Jy is geroep, Jesaja 43 vers 10. Hy sê, julle is my getuies,
spreek die Here. En in die 83 vertaling van Jesaja 43 vers 10. Julle is my getuies, spreek die Here, en my knegg wat ek uitverkies het, sodat julle kan weet, iemand wat kan weet, man, wat lewe, as iemand wat weet, nie wonder is die Here vir my nie, wat iemand wat die Vader se hart ken, wat geopenbaar is aan hom, en my kan glo, en insien, dat ek is, voor my is geen God geformeer nie, en na my sal daar geen wees nie. Hy is al wat is, en jy is die getuie, hy het jou uitverkies, as 'n getuie, as 'n verteenwoordiger, as 'n ambassadeur van die Allerhoogste. The highest order known to mankind, and you are ambassador of that. Het is magnifiek, het jy enige probleme, weeg het op teenoor wat God sê jy eintlik is, en dan kom jy terug na my toe. Waarvan is jy getuie? Hy het jou uitverkies, hy het jou gekoop met 'n prys, om 'n woordvoerder te wees, 'n witness te wees op hierdie aarde, van die hoogste mag en gesag wat daar ter sprake is. Jy is 'n witness, jy is nie 'n victim nie. Jy is nie iemand wat 'n tap op die bek nodig het nie. Jy is 'n oorwinnaar, 'n meer as 'n oorwinnaar. Hy het jou gekies. Hy maak nie 'n mens op hierdie aarde sonder dat hy nie vir hom 'n purpose het nie. Maak nie saak hoe oud jy is of hoe jonk jy is nie. Jy is gemaak want daar's 'n sekere ding in hierdie aarde, 'n goddelike ding wat jy moet uitsort. So spesiaal is jy. Elkeen wat hier sit, daar's nie 'n fout nie. Daar's nie iemand wat hy gemaak het wat ek is sommer deur die lewe nie, kry uit jou kop uit. God doen nie dit nie. Hy het purpose konstant. Jy is hier vir 'n doel. Die liggaam moet operate. Hy het jou uitgekies. Ons lees nog 'n paar skrifte, Handelinge 4 vers 33. In die Amplified, vir die Amplified Classic gou. Hy sê, and with great strength and ability and power, the apostles delivered their testimony to the resurrection of the Lord Jesus Christ, and great grace, loving kindness and favor and goodwill rested richly upon them when they became a testimony, 'n getuienis. Ander vertalings, gaan jy 83 vertaling toe, Handelinge 4 vers 33, dan sê hy, hulle het kragtadig getuig. Hy sê, with great power and abilities, they gave their testimony, het hulle geoperate in. Hy sê, en die genade rested richly on them. Wat is die genade? God se vermoë om goed deur jou te doen, wat nie natuurlik na jou toe kom nie. Moet nooit waag om nee te sê, ek kan nie. Jy kan. Getuig. Getuig. Dit is so lekker as iemand getuig. Ek dink nou aan toe julle die kunsgalery oopgemaak het. Toe staan daar Dr. Andries en pastoor hier toe en gesels heeltyd. Gaan dik. En sy Ina wil bid, ons wil die plek inseën en oopmaak en alles, en sy roep vir dokter aan en sê, kom man, ons wil bid. Hy sê, wacht gauw, ek getuig net gauw. Hy vertel toe 'n storie daarvan hoe hy gesien het hoe kos meer geword het op 'n tafel. Ergens in Afrika, ek kan nie onthou waar jy eintlik gepraat het, maar my oor vang toe net waaroor hy besig was om te praat. Ek sê, wow, dit is so goed om te getuig. Ek weet dit sien almal nie, maar weer eens, as jy nou nie kan getuig nie, wat kom by jou mond uit? Is jy iemand wat vol hoop is, iemand wat lewe spreek, of getuig jy vir die wêreld? Want niks lelik, jammer, maar dan gaan daai jou lewe wees. Die Here soek nie 'n all-knowing person nie. Hy soek 'n all-believing person. Ons kan nie alles weet nie. Maar ek kan alles glo, ek kan alles hoop. In Johannes 5 vers 9 in die 83 vertaling. Ek wil nou by ek het nog tyd oor.
Hy sê ons aanvaar mense se getuienis. Hoeveel te meer? Want ons glo mos alles wat mense ons sê, so vinnig. As jy in 'n warrior of is opgebou of is afgebreek, is een van die twee. Hy sê ons aanvaar mos so gou die mense getuienis. Hoeveel te meer die getuienis van God? Want dit is God wat getuig. En die getuienis handel oor sy seun. Dis God wat in jou getuig. Die Gees wat in jou getuig. Moet dit nie onderdruk nie. Jesus sê ook, al kom jy in 'n hof of word gearresteer, moenie worry oor wat jy gaan sê nie, want die Gees gaan jou inskop daai tyd. Hy getuig, die impulses of the Holy Spirit, die hele tyd kom deur jou, dit vloei deur jou. Hy sê vers 10, wie is die seun? Wie in die seun van God glo, besit die getuienis in sy hart. Wie God nie glo nie, maak hom tot 'n leienaar, omdat hy nie die getuienis glo wat God oor sy seun gelewer het nie. En die getuienis behels, God het die ewige lewe gegee, en die lewe is deur sy seun. Wie die seun het die lewe. Wie nie die seun van God het nie, het ook nie die lewe nie. Jy besit 'n getuienis van God so kragtig, wat vir jou lewe gee, en lewe in oorvloed gee. Jy besit die getuienis wat jou oorvat van donkerte na lig toe. Jy besit 'n getuienis so kragtig binne in jou, wat jou maak nie 'n slaaf meer nie, maar 'n koning en 'n priester. Jy besit 'n getuienis so powerful in jou. Hoekom het nie gebruik nie? Hoekom stil bly daaroor? Paulus sê ek omdat ek glo, daarom praat ek. Omdat ek glo, is ek konstant in hierdie getuienis mode in van my. Ek hoop ek verveel julle nie. Spreuke 14 vers 25. Een betroubare getuienis red lewens. Die een wat leuns kwytraak, maak alles vals. Getuienis red lewens. Jou getuienis red lewens rondom jou. Jou getuienis red situasies. Jou getuienis red jou uit enige donker put uit. Spreuke, jy het nie met die 2020 vertaling daai nie. Nee. Spreuke 21 vers 28, ek gaan die 20 vertaling lees. Hy sê, 'n leenagtige getuie gaan te gronde, maar iemand wat luister, mag altyd praat. Mag altyd praat. As jy 83, 'n vals getuienis gaan dood tegemoet, 'n betroubare getuienis, 'n getuienis het betekenis. Die 2020 vertaling sê hy mag altyd praat. Daar sal altyd 'n platform vir jou wees in hierdie lewe. As jy die regte getuienis dra, as jy die regte goed sê, as jou hart vol is van die regte goed, sal daar altyd 'n platform wees, sal God altyd 'n area vir jou gee waarop jy kan operate. Jy sal altyd kan praat, jy sal altyd 'n sê hê en jou sê sal saak maak. Mense sal moed gehoor gee aan dit. Al is hulle nie gelowige mense nie, al is jy in 'n werk waar jy nie wil wees nie, jy sal altyd 'n platform hê waar God jou gaan gebruik in daai werk, en dis as gevolg van jou wat daar is, dat daai mense gebless is. Dis as gevolg van jou getuienis, wat die wêreld, wat soveel mense in hierdie wêreld, die hele stelsel nog kan operate en kan run. As dit nie vir ons was nie, sou hy goed al lankal ingestort het. God kyk uit vir my en jou, dat ons nog steeds 'n goeie lewe kan hê. Dis hoekom hy gebruik ons invloed in die wêreld om daai goed aan die gang te hou. Dis nie om hulle ryk te maak nie, dis om te kyk na sy kerk, na sy liggaam. Verander jou perspektief. Hou op inlees in die woord in. Ek en Charles gesels Vrydag ook. Ek sê ons lees te veel in hierdie woord in sodat dit my perspektief kan fit. Dis nie waarvoor die woord is nie. Die woord is hierso sodat ek nie moet inlees om dit vir my te please, sodat dit kan inpas en dit kan justify wat ek dink of wat ek sien nie. Hierdie woord is sodat ek kan in lyn kom met die God se perspektief, met 'n
perspektief, met 'n koninkryk attitude, met 'n koninkryk mindset. Hierdie is om my te verander. Hierdie is om my dood te maak en op te staan in Christus. Daai is om vir my te maak dat ek kan dink soos meer as 'n oorwinnaar en dat actually glo en actually so lewe en actually praat daaroor en getuig daarvan. Die is nie 'n tap on the back nie. Hierdie woord is alles behalwe 'n tap on the back. God soek jou nie 'n victim nie. Hy kan nie werk met 'n victim nie. Hy soek 'n witness. Hy kan werk met dit. Hy hoor die gebede van iemand wat glo. Iemand wat weet wie hy is in Christus. Altyd 'n platform hê. Kom ons gaan oor. Ek wil afsluit met hierdie storie. Of begin afsluit met hierdie storie. Dit is 'n storie waaroor ek mal is. Ek het al 2 keer oor dit gepreek, maar ek gaan vandag 'n ander angle vat, is oor Josef en sy lewe en wat alles behalwe 'n victim mentality was. Genesis 39 vers 1 in die 83 vertaling. Dit begin sommer met die intrapslag. Ek is soos ek sê, ek is net mal oor hierdie storie. Die hele Josef storie van begin tot einde. Ek weet baie mense preek dit as 'n prosperity ding. Vir my is dit glad nie daaroor nie. Dit is 'n rescuer. Ek sien die reddingsboodskap van Christus hierso in hoe Josef Juda moes herstel het sodat dit weer kan voortgaan, want uit die stam van Juda kom Christus tevoorskyn. Maar ek lees ook hoe daar altyd 'n die Engelse woord is 'n substitute, hoe sal ek sê, verteenwoordiger binne. Wat is substitute in Afrikaans? 'n Plaasvervanger, iemand wat intree namens die mense. Altyd ja, plaasvervangende verteenwoordiger, so iets. En ja, maar kom ons gaan aan. Josef is na Egipte toe afgebring. Okay, die 83 sê gebring, maar al die ander vertalings, gaan na die 53 toe. Ek weet die 2020 sê afgebring, hy sê ook afgebring. Jy sien, dit vang eers my oog. Hy's afgebring. En dit gebeur met ons almal in hierdie lewe. Jy word afgebring. Ergens in jou lewe kom daar tyd of iets wat jy voel soos lewe het my afgebring. Ek dink nou weer, jy sien, is altyd hierdie skeiding van wêreld en koninkryk. Jy sien, en dit is nie maklik om te verduidelik altyd, want mense soek al nie, wow, goed, maar om die koninkryk te verstaan, moet jy bereid wees om afgebring te word ook. Verstaan? Jy kan nie, dit is deel daarvan, is deel van hierdie wêreld en alles, maar ek sê weer eens, die resultate gaan heeltemal anders te lyk in die kingdom. Maar moenie dink jy gaan nie afgebring word nie. Jy gaan nog steeds deur hierdie wêreld, nog steeds soos deur almal. Ek vat byvoorbeeld Judas en Petrus. Albei het Jesus verloon. Verstaan? Maar die een het geglo. Petrus het geglo. Judas het nie geglo nie. Hy wil kortpad kies, hy wil geld maak en schemes gehad en al die ander goed, alles behalwe die koninkryk. Nog steeds lief vir Jesus, maar hy wil 'n ander pad vat. En wat is die verskil tussen hierdie twee ouens wat presies dieselfde gedoen het? Ook albei het Jesus verloon. Een het geglo, die ander een nie. En die een wat geglo het, die een wat nie geglo het, die sê Jesus vir hom, wat ek al jy moet doen, moet jy vinnig doen. En die een wat geglo het, sê Jesus, Petrus, dit gaan gebeur, maar as dit gebeur, onthou, ek het veel gebid. Verstaan? Ek het ingetree vir jou. Vir as dit gaan kom, as dit gaan gebeur, as jy gaan val, onthou, ek is jou middelaar, omdat jy glo in my, tree ek in vir jou. Die uiteinde tussen Petrus en Judas is totaal verskillend geweest.
Altyd is dieselfde deurgegaan, dieselfde emosies van ek het God verloor. Ek voel so sleg oor myself, maar die uiteinde lyk heeltemal anderste. Dis so het werk in die koninkryk ook. Altyd gaan deur dieselfde scenario's, maar myne lyk anderste. Myne lyk meer as 'n oorwinnaar. Amen. Ek het vir jou gebid, ek het vir jou ingetree, vir as dit gebeur, dat jy deur sal kom. Hou die broer sterk. Hou die broer sterk. Ek dink nou daaraan, dis weer eens 'n wese witness. Praat goeie goed. Bemoedig die manne. Josef is na Egipte toe afgebring, in 'n plek waar hy nie wil wees nie. Ja, dit is moontlik, in die koninkryk kan jy afgebring word. Hy sê, 'n amptenaar van die farao en die hoof van die leiwag, 'n Egiptenaar van geboorte af, het Josef by die Ismaeliete gekoop, wat hom Egipte toegevat het. Hy is gekoop met geld, altyd 'n prys wat betaal moet word. Wat is dit? Wurmpie? Noag se wurm. 'n gelowige wurm. Hy moet maar sy wy verby maak, ek hoop ek trap op hom. Hy is gekoop met 'n prys. As altyd 'n prys wat betaal moet word. Ek dink nou aan Jona het gevlug van sy roeping af. 'n Prys betaal om te vlug, om so ver as moontlik weg te kom. En ja, is altyd 'n prys wat betaal moet word. Nie laat die wurmpie julle so plan nie. Dis hoekom baie Christene na die koninkryk kyk en nie wil ingaan nie. Want hulle wil nie afgebring word. Hulle is nie bereid dat God hulle gebruik en om actually te kan bewys, kyk hierso, dit wat die vyand vir sleg, vir evil bedoel het, ek sal dit in goed laat uitdraai. Verstaan, maar wees bereid om af te bring. Wees bereid om die minste te wees, om die grootste te word. Verstaan, wees bereid om, dis hoekom die kerk ook, dis altyd so 'n moeilike ding om te kan praat oor geld en te goed is, maar God sê, wees soos ek het my seun gegee. Verstaan, dan moet 'n gee gesindheid wees. En as Jessica my nie partykeer net vashou nie, dan sal ek alles uitgee. Verstaan, maar ek glo vas, soos God gegee het, so gee hy nog steeds, konstant die heeltyd. En as ek dit naaap en doen, dan ek is die wessel waar die geld eenheid deurvloei die heeltyd. Verstaan, dit is hoe my kop werk en dit is hoe die kingdom of heaven ook werk. Die currency van die wêreld vloei deur my. Verstaan, maar as ek dit ophou, toebou, dan soos die see van Galilea en die dooie see, kry altyd hulle water van dieselfde plekke af, maar die een het 'n uitlaat en daar's lewe en floreer aan, die ander een is toegebou en hy's dood. Hy's 'n dooie see. So ek laat die currency van die wêreld deur my vloei en ek gee soos wat God sy seun gegee het, gee ek en ek bly gee en ek vertrou die Here, hy gaan nog baie deur my laat vloei. Verstaan, want ek is in die koninkryk. Ek gaan deur probleme. Ja, daar gaan party maande wat ek ook nie geld het nie, wat ek sukkel, maar my einde lyk anderste. Ek is in die kingdom. Ek is die wessel waardeur hy laat vloei. En as ek so mindset aanneem en ek's 'n koning en 'n priester, dan ouma, hoor, die volgende ding wat manifesteer is voorsiening. Konstant, die hele tyd. Is nie so moeilik hier. Breek net jou damwalletjie oop en laat hy vloei deur jou. Vers 2. So hy was afgebring in 'n plek waar hy nie wou wees nie. Sy broers nog verkoop, in 'n put gegooi. Horrible situasie. Maar Josef het 'n droom gehad. Hy het geweet God het met hom gepraat. Julle wat hier sit, ons duisende jare later, het die lewende God binne in ons, wat getuig. As jy afgebring word, as jy in 'n put gegooi word, wat kom uit jou uit? Hy sê vers 2, die Here was by Josef.
So waar jy is vandag, sê vir die ou langs jou, sê vir jouself, maar die Here is by my. Al is jy in 'n put, of al is jy in 'n weet jy wat se siekte of whatever, maar die Here is by my. En ek is in die koninkryk. En ek is 'n oorwinnaar. Jy mediteer op hierdie goed en jy sê dit vir jouself in die spieël en jy kyk hoe manifesteer dit in jou lewe. Jy laat die sorge van die lewe inkom en hy saad oppik en jy raak 'n witness vir iets anders nie. Jy's 'n witness van 'n lewende God wat triomfeer bo alle sonde, bo alle mag en gesag in hierdie wêreld. Jy is die hoogste van die hoogste. As jy 'n ambassadeur van. Imagine jy kan die goed glo. Imagine ons kan die woord glo. En dit ons in maak en actually mediteer op. Ons sit en mediteer vir ure op ons selfone. So dit is 'n bewys daai ability om dit te kan doen is daar. Hy sê die Here was by Josef en dit het baie goed gegaan met hom. Hy's in 'n plek waar hy nie wil wees nie. Hy's in 'n vreemde, heidense land wat nie vir God het nie. Maar hier is iemand wat afgebring is, wat nie 'n victim is nie, wat 'n witness is, want hy het 'n droom gehad van God. God het gewys hoe hy gaan red. En dit het goed gegaan met hom in 'n area waar hy nie wil wees nie. So dit is moontlik vir jou om suksesvol te wees in 'n area waar jy nie wil wees nie. Dit is moontlik vir jou om suksesvol te wees al is jou baas 'n ateïs. Is dit moontlik vir jou om suksesvol te wees in daai area? Want jy hou te veel van suiker want dit lyk so sout, maar jy hou nie van die smaak van sout nie. Nou kies jy suiker en jy skyn nie 'n lig nie en daar's geen effek nie. Het 'n effek. Jy het 'n hemelse influence op hierdie aarde. Dus as gevolg van jou presence hierso, dat sekere mense suksesvol is rondom jou. Hou op kyk en wonder hoekom gaan dit so goed met hulle en nie met my nie. Begin aan jouself en sê, weet jy wat, dit is as gevolg van my dat daai ou suksesvol is, want die Here is met my. Weereens moenie inlees om jou perspektief te soet nie. Lees die Bybel sodat jou perspektief in lyn kan kom met syne, sodat jou situasie dalk kan verander. Nie dalk nie, dit gaan verander. Die Here was by Josef en dit het baie goed gegaan by hom. Hy het in die huis van sy eienaar, die Egiptenaar, gebly. Toe Potifar, Josef se eienaar, sien dat die Here by Josef is en dat die Here alles wat Josef aanpak, laat slaag, was Potifar hom goedgesind. Verander omstandighede, né? Hy was nie te neergebring nie. Hy het nie 'n victim mentality ontskep nie. God het 'n getuienis in Potifar se huis gesit. En die impak daarvan was massief geweest. Potifar het alles aan hom oorgelaat. Hy het gesien, God moet by die man wees. Ewen jou baas of whoever jy te doen het, wat 'n goddelooslike man is, sal sien, die Here is by die ou. Hy sal erken, elke tong, elke mond sal bely dat Jesus koning is. Hoe doen hulle dit? Deur 'n getuienis, deur ekke en jy. Nie 'n victim nie. As Josef 'n victim was, kon God hom nie gebruik het nie. Hy het vasgeklou aan wie hy is in God. En toe sy broers voor hom kom staan, toe sê hy ook vir hulle, dis nie julle wat my hier na toe gebring het nie. God het my vooruitgestuur. Kingdom mentality. Ek en jy sou seker gesê, ja, kyk nou, kyk waar is ek nou? Julle het my in die put gegooi en kyk, hier sit ek vandag as koning. Nee, dis nie wie jy is nie. Jy is nie 'n witness vir jouself nie. Jy's 'n witness vir die hemel. En jy sê, dis okay broer, dis nie jy wat my hier na toe gestuur het nie. God het my vooruitgestuur. Wat julle bedoel het vir evil, vir my het God gevat en het vir my laat oopbreek. Omdat ek 'n witness is, omdat ek vasgeklou het aan dit wie hy is en nie aan my omstandighede en waar ek is nie.
Jy kan suksesvol wees in die area waar jy afgebring is. Jy kan heers in die area waar jy voel jy is afgebring. Jy kan gesond word van kanker in die area waar jy voel jy is afgebring. Hoekom? Want jy lewe in die koninkryk. Jy is meer as 'n oorwinnaar. Vandag se kultuur wil nie meer witnesses wees nie. Hulle soek net 'n tap op die bek. Ons sien dit so baie. Wees 'n witness. Nie 'n victim nie. God hoor 'n witness. Hy hoor jou. Amen. Kom ons lees dit klaar hierso. Hy het hom, ja, en Josef, vers 3, toe Potifar Josef sy eienaar sien, dat die Here by Josef is, en die Here alles wat Josef aanpak, laat slaag, was Potifar hom goedgesind. Hy het Potifar se persoonlike slaaf geword, en Potifar het hom aangestel oor sy hele huishouding, en al sy besittings onder Josef se sorg geplaas. Dit is fenomenaal wat die witness kan uitrig, né? Alles aan hom oorgelaat. Van toe af het die Here die huis van die Egiptenaar geseën. Yes. Dit is as gevolg van jou dat hierdie wêreld nog staande bly. So as gevolg van, maar die Here is met my. Dat alles nog nie ingestort het hier. En ons kan rondry en karre en petrol ingooi en enige plek in die wêreld en vlieg, vrugte, avos eet binne en buite seisoen. Soveel goed dan. Ons lewe soos konings. Die Here is met jou. Van toe af het die Here die huis van die Egiptenaar geseën. Dit was oor Josef dat die Here dit gedoen het. Die seën van die Here het gerus op al Potifar se besittings in die huis, in sy huis en in die veld. As nog so, jy kan so baie preek uit hierdie ding uit. Dit is net so goed. Maar daar was 'n verhouding tussen God en Potifar. God en Josef. Staan, hy was 'n substitute representative gewees van die koninkryk van die hemel. Iemand wat ingestaan het namens Israel. Wat toe hy vir hulle vertel het van hoe God hulle gaan red, toe gooi hulle hom in 'n put. Klink dit bekend? En hy staan in vir hulle. En God wys vir hom hoe hy hulle gaan red. En hy vergeet dit nie. En daai redding het gekom. En daai gees is die getuienis binne in my en jou. Hy sê in Korintiërs 3, as hierdie bediening van die wet met soveel heerlikheid gekom het, hoeveel nie meer die bediening van die gees nie. As ons hierdie stories lees van Josef en wat met hom gebeur het, hoeveel nie meer met die kinders wat die gees van God ontvang het nie. Hoeveel meer heerliker nie ons bediening nie. Ek kyk nou na jou, Anita, jou en James. Hulle het hierdie week jy kan maar kom Charles, hulle het hierdie week hulle huise hier in 'n verkeerde rekening aanbetaal. Ek meen vandag se tyd wil jy nie dit doen nie. Jy wil geld, jy moet manage maar hulle gesindheid is soos witness op witness op witness. Nie een keer geknak nie. Nie een keer negatief gepraat nie. Dus hulle, kom vertel gou. Waar is hy mic? Dankie, ja, ek kan van 2 wonderlike dinge getuig hierdie week wat die Here gedoen het en net hoe hy deurkom vir ons as sy kinders. Ons gaan deur 'n bietjie van 'n stywe tyd, kom ons noem dit so. En
ons betaal ons huur laat en ons betaal dit toe van 'n ander rekening en ek moet die beneficiary laai en die hele tyd sê ek vir myself ek moet nou seker maak ek sit die regte nommer in en James sê Absa en ek sê Standard Bank en hy sê Absa en ek sê Standard Bank en vir een of ander rede is dit toe Standard Bank. En 2 dae later toe laat hulle my, die huuragentskap laat hulle my weet. Hulle sien dis die regte rekeningnommer en dis die regte naam van die beneficiary, maar dis die verkeerde bank. En ons bel vir Capitec en hulle sê vir ons 14 tot 21 dae. En nou weet ons, daar's nie 'n manier wat die huuragentskap gaan tevrede wees met dit nie. En ons betaal toe weer huur, want daar's geen ander keuse wat ons het nie. En van finansies wat ons in die eerste plek nie gehad het nie. Net om vir julle die prentjie te skets. En maar ons en ek wou gaan lê. Ek wou regtig ek het plat geslaan gevoel. En ek ervaar net hoe die Here sê nee, moenie lê nie, staan, getuig, glo, juig, jubel, prys my naam. En dis wat ons gedoen het. Ons het die Here begin loof en prys en vir sy goedheid, vir sy getrouheid, vir wie hy is, dat hy ons nie in die steek sal laat nie. Amen. Want ons weet wie hy is. En dit is wie hy is. En die bank sê vir ons dat daar's nie 'n waarborg dat die geld terug aan ons sal, want daar is so 'n rekeningnommer in Standard Bank. En die geld het na iemand toe gegaan. En dit hang van daai persoon af of hulle dit wil teruggee. Maar ons verklaar, ons sê Here, praat met daai mens, laat daai mens daai geld teruggee. Doen, veg u vir ons, Here, dit is in u hande. Ons kan dit nie doen nie, maar u kan dit vir ons doen. En ons glo en ons staan, want sy woord sê staan. En as jy klaar gestaan het, staan. So ons staan en ons staan. En ek het vir my gebedsvriende gevra om saam met my te bid. En dit was donderdag. Donderdag aand kom vriende by ons kuier en ons kan aan hulle getuig. Voordat ons weet wat die uitkoms is, getuig ons aan hulle en ons sê vir hulle, kyk wat gaan die Here doen. En Vrydagoggend toe ek wakker word, is die geld terug in my rekening. Prys die Here. Hy is baie getrou. 'n ander ding wat gebeur het hierdie week is, net so 'n bietjie meer as 3 maande terug is my ma gediagnoseer met 'n kanker op haar nier. My ma is 84 en die dokter wou haar dadelik opereer. Dis 'n massiewe operasie. Hulle moet 'n stuk van haar nier uitsny. Ons sê nee, Here. Ons wil nie dit hê nie. Ons begin te bid. Ons begin te bid dat daai gewas kleiner sal word, dat dit sal wegkrimp, dat die operasie nie sal nodig wees nie. En elke dag bid ek, my man en my kinders en ons sê, dankie Here dat u dit gedoen het. Dankie Here dat u dit reeds gedoen het. Dankie Here dat u dit reeds gedoen het. Hierdie week toe gaan my ma vir haar scan. Die dokter sê in 20 jaar kan hy nie sien dat hy sal moet sny nie. In 20 jaar, die Here het dit so ver verwyder dat hy kan dit nie sien nie. Ja, ek gee vir die Here al die eer hiervoor. Prys die Here. Amen. Dankie. Amen, dit is om nie 'n victim te raak as jy afgebring word nie. Dis vital. Hierdie storie van Josef is weerspieël vir my die kerk. Verstaan? Die kerk in 'n ander kultuur. Verstaan? Almal wil in die hemelse kultuur wees, maar God het ons hier gesit. Die aarde is sy skepping. Hy het nie 'n fout gemaak op dag 1 nie. Hy het gesê, so seker soos wat ek leef, sal hierdie aarde gevul word met my heerlikheid. Hy het 'n plan hierso, dis hoekom ons hier is. Het voel dalk vir ons baie keer, ons is in 'n kultuur waar ons nie wil wees nie. Josef was dieselfde, hy was in 'n kultuur waar hy nie wil wees nie. Maar God was met hom. En dis waar die verskil inkom. So as jy vanoggend in 'n victim mentality is, sê ek vir jou, klim nou daaruit. Klim nou daaruit. En kom in 'n witness mentality in.
Kom ons sluit af met 2 Timoteus 1 vers 7, 83 vertaling. Die gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Die gees wat God ons gegee het, aan 'n vertaling sê, maak ons nie vreesagtig nie, maak ons nie angstig nie. Verstaan? Die gees wat God ons gegee het, maak ons nie 'n victim nie. As jy voel soos 'n victim, is dit 'n leen uit die hel uit, dit is nie van God af nie, klim uit daaruit, dit help nie gaan langer so aan nie. As die gees wat hy vir jou gegee het, is 'n peace, sound mind and power. Romeine 8 vers 15, sluit ek maar klaar. Vers 15 en 16, hy sê, die gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie. Victim mentality sit jy weer terug in 'n slaaf, en jy is dit nie. Daar's 'n baie duur prys vir jou betaal, en ons kan nie vir Jesus so aan die kruis 'n bespotting maak eintlik om daai mentality aan te neem nie. Dis te veel wat betaal is. Daar's te veel op die spel wat gebeur het. Maak julle nie tot slawe nie, en laat julle nie weer in vrees lewe nie. Laat jou nie weer in 'n victim mentality lewe nie. Jy's verslaaf daaraan. Jy hou van die taps, klim uit dit uit. Jy's 'n oorwinnaar. Jy's 'n conqueror. Hy sê, julle het die gees ontvang wat julle tot kinders van God maak, en wat ons tot God roep, Abba. Dit beteken Vader. Die Heilige Gees getuig saam met ons dat ons kinders van God is. Hy getuig saam met ons, getuig jy saam met hom. Roep uit, Abba Vader. Smeek hom vir 'n openbaring van die Vader se hart. Dis ons kerk kort dit. Ons weet nie wat die Vader se hart behels nie. Ons bly konstant in 'n victim. My pa's kwaad vir my, my pa's kwaad vir my. My kind val en hy stout. Skel hom. Gaan dit weer lekker. My Vader hart is, ek vergewe hom altyd. Maak nie saak wat doen nie. Hier en al weer stout. Maar is fine. Of a righteous man kan hoeveel keer val, hy bly opstaan. Ek kyk so 'n videoklip hierdie week van 'n seentjie. Hy het in sy pa se garage gespeel met 'n klomp. Hy was swart met die karolie. Oor hom is net swart olie teen die badkamer se mure, die handdoeke. Dis absoluut chaos in daai badkamer. Dis 'n klein seentjie soos wat hy try hier die olie afkry. Olie kan jy nie sommer afhaal met water en goed. Ek weet nie of jy al gewerk het met olie nie. En sy pa bly klop aan die deur, bly klop aan die deur en goed is, en hy kan nie sy pa nou hier inkom nie. Sy pa dit sien, gaan die absoluut chaos wees. En so ons ook baie keer van ons voel. Ons voel besmet en alles, maar ons kan nie die Vader inlaat as hy sien wat hier aangaan. Maar dis juist waar hy wil inkom. En die pa kom in. En die pa kom in by die klein seentjie en hy gaan af. Die Vader het afgekom. En hy kom af tot op die seentjie se vlak so, en hy staan so by die seentjie, en die Vader het vir my en jou afgekom. En hy kyk die seentjie so. En hy sê, we're gonna need a little something stronger to clean this. Ons kort iets sterker om hierdie skoon te maak. En Jesus kom. En hy het jou skoon gemaak. Jy is skoon gewas, silwer skoon. Amen. Amen. Come on, kom ons gee die Here 'n hand klap. Victim mentality uit jou lewe uit, van nou af vorentoe. Jy is nie 'n victim nie. Jy is meer as 'n oorwinnaar in Christus Jesus. Jy gaan bo uitkom, al is jy afgebring nou. Die planne wat hy het vir jou, is nie om jou teëspoed te bring nie, maar is om jou te prosper. Amen. Dis vers 11. Vers 13 is, dan sal hulle weet en hulle sal my soek. Verstaan? So kry eers vers 13 in orde, voordat jy vers 11 kan vat vir jou. Soek hom. Soek die koninkryk.